Hoofdstuk 5 Funksies. Ons gaan kyk na die sinusfunksie. Kom ons skets die volgende funksies op dieselfde assestel van -180 tot by +180. Y1 gewoonweg sin theta en Y2 gelyk aan sin 3 theta op 2. Onthou dat die 3 theta op 2 beïnvloed op die ou en die periode van die grafiek. Wat ons eerst gaan doen is om sommer net een tabel te maak. Jy kan dit op jou sakrekenaar doen. As jy weet hoe die table function werk, kan jy daarmee ook werk. En dan gaan ons en ons skets die grafiek. Let op dat die swart enetjie is, die gewone y is gelyk aan sin theta. En die rooi enetjie is y is gelyk aan sin 3 theta op 2. Sy periode het dus verander. Ons kan sien dat hy is een baie meer ingedrukte grafiek as die gewone sin theta. Hy gaan een kleiner periode hê. Een van die betekenisse van hierdie 3 op 2 is dat dit is hoeveel volledige sinusgrafieke daar in 360 grade is. So kom ons gaan kyk. Wat is die periode van elkeen? Wat is die amplitude van elkeen? Kom ons doen dit so. En ons sê Y1 wat gelyk was aan sin theta, dus die swart ene. Sy periode is gewoonweg 360 grade. En sy amplitude, natuurlijk weer die uitwijking van die x-as, is gelyk aan 1. Maar as ons nou gaan kyk na Y2 wat gelyk is aan sin 3 theta op 2, moet ons onthou dat die periode het verander. En die periode word 360 grade gedeel deur 3 op 2. En dit gee vir ons 240 grade. Julle kan dus sien, hy het een heel wat kleiner periode as die gewone sin theta. Sy amplitude is wel ook dieselfde, sy maximum uitwijking is nog steeds 1.